Maar in hierdie staaltjies eindig jy altyd op in 'n grappie ook. So ek wil begin met 'n grappie. En dan sal ek later 'n staaltjie vertel. En daar's baie. Ek het actually 'n boek geskryf wat nou al vir 6 jaar sukkel om klaar te kom met al die stories van die laaste 20 jaar op die pad. Maar ek wil, as dit alright is, kan ek begin met 'n grappie. 'n Grappie. Hulle sê die man en vrou skei. Maar hulle eindig toe reg oorkant mekaar. As 'n geskeide paar, een in elke huis so oorkant die straat. Maar hulle het so opgeskote mannetjie. En die pa moet nou elke maand die onderhoudscheck uitskryf. En dis maar bitter swaar vir 'n mansmens om elke maand die klomp geld oor te gee. En dis ook al wanneer hy die kind sien. Dan kom die kind die einde van die maand oor, dan skryf hy nou swaar aan die check. En dan gee hy die check vir die kind, en as die kind oor na sy ma toe om die geld vir haar te gee, en dan sien hy ook weer die kind. En so gaan dit toe al die jare, tot die kind nou op die ou en klaar maak met skool, en hy het besef toe, maar die check wat hy nou skrywe, is die laaste check. Hy hoef hierna nooit weer te betaal nie. En hy maak die kind sit, en hy skryf die check met so lekkerte in hom neer, en hy gee dit vir die kind, en hy sê, nou stap jy hier oor na jou ma toe, en dan sê jy vir haar, ek sê, hierdie is die laaste geld wat sy kry, die laaste check. En as sy die nuus hoor, dan kyk jy hoe lyk haar gesig. En dan kom sê jy vir my. Nou het sy kind daar oor, sit die check op die tafel neer. Die laaitie sê vir sy ma, pa, sê hierdie is die laaste check en die laaste geld wat jy kyk.